Hoe het julle opgesaai? Julle is julle reg vir 3 sessies. Amen. Okay. Ja, gaan 'n sessie doen dan daar nie weer 'n sessie doen. Want ek weer 'n sessie vir ons breek, maar ek weet nie, ou kan soveel inneem as wat jy bou kan verdra. En dan ou moet leer fiks raak. En baie keer is dit nie asof goed nie gesê word, maar jy neem dit nie meer in. Want jou brein is nie leer fiks nie. Dat die ou in Rusland sy arm gesling vir 6 maande en hy moes weer leer om sy arm te gebruik. En jou brein tussen jou ore is soos 'n spier. Hy kokonat op jou skouers. En dis die moeilikheid wat jy het. Mens is soos wat jy dink jy is. Spreuke 23:7. Ek wil hierdie sessie gebruik om oor geregtigheid te praat. En vertrou die Heilige Gees dat dit in jou hart sal insak wat Jesus op Golgotha gedoen het. Dan is vir baie ouens kopkennis, maar is nie 'n geeswaarheid. Jy is inligting gevoer, maar jy het nie toegelaat dat dit jou transformeer. En dis waarom jy moet kom. Want as jy kan, kom ons lees in 1 Korintiërs, julle Bybel saam gebring. Ons doen 'n bietjie Bybel gym. Dit kom op betuigings en sê, kom ons blaai Moses 5 toe. Hier en ons soek hulle, ons deur die indeks. Want dit klink reg. Maar daar is nie 'n Moses 5 nie. Met al die name klink reg. Maar weet, Moses 5 vers 5 sê, God weet, so kan dit nie aangaan nie. En dit om geregtigheid te kan verstaan is jy moet eers jou bankrotskap van die Heilige Gees verstaan. Dat ons in onsself is geestelik bankrot. Want hy sê in Romeine 3:23, almal het gesondig. En dit ontbreek jou van die heerlikheid van God. Nou wat is die heerlikheid van God? Weet jy wat is die heerlikheid van God? Dat jy permanent in God se teenwoordigheid mag lewe. Weet ek stap baie keer, ek vir Here sê, Here raak my aan net wanneer jy wil, net soos jy wil. En ek stap op 'n piek en pai en dan as ek so in 'n boks vat, dan begin ek drom, was die Here net nie hier nie. Hoekom? Sê die Here, maak tog ek enige plek aanraak. En so ook my man wel, hy lê ou in die gang. Maar God kan jou aanraak enige tyd. Maar jou vlees is in 'n dimensie en 'n realm waar jy laat God nie toe. Jy kan maar kyk. As jy in 'n plek is waar God is, kan jy nie staan nie. Weet jy Moses en Aaron by die tent van samekoms was. As God daar is, die wolk van die Here sal op hulle gesig en niemand kan 'n woord praat. Die oomblik wanneer God by jou is, is alles in malfunksie. Hoekom? The great I am sien. So jy moet toelaat dat God jou hele wese nie net beset nie, maar beheer en daaroor regeer. Totaal. So hy sê in 1 Korintiërs 1:30, maar deur hom is julle in Christus Jesus wat vir ons geword het wysheid uit God en geregtigheid en heiligmaking en verlossing. So Jesus het vir jou geword wysheid. Nou kom ek vra jou, wat is wysheid? Sien jy nou gaan universiteit toe, dink jy slim. Wat is wysheid? Ek wil net vir jou lees die woord. Efesiërs 4. Die oomblik wanneer die woord van God, Hebreërs 4:12 sê, die woord van God is 'n swaard. Dit sny murg van been en siel van gees. As jy lees hierso, in Efesiërs 4:23, wil jy nog iets verduidelik as 'n disipel van Jesus. As disipel van Jesus, volg jy die Here deur sy woord. Want Johannes 1:1 sê, in die begin was die woord. Die woord was by God en die woord was en is God. So ons is so bankrot aan woorde, dat God sy woord gestuur het, vlees geword, Johannes 1:14,
onder ons kom wonen. So dan, hy sê vers 12 van Johannes 1, as jy hom aanneem, word jy kind van God. So nou staan ek en jy in die geregtigheid van God in Jesus. Nou geregtigheid beteken, dat God kyk na jou, en hy sien jou precies soos hy Jesus sien. Jesus is jou hoëpriester, volgens die orde van Melchisedek in die hemel. Hy verteenwoordig jou in die hemel, jy verteenwoordig hom op die aarde. So met Jesus in jou, sien God Jesus. So wanneer jy bid, sien hy nie een sondaar, wanneer jy Jesus aangeneem. En want 1 Johannes 4:4 sê, groter as hy wat in jou is, as hy wat in die wereld is. Maar nou moet ek en jy, hierdie coconut op jou kop, verander, veel verduidelik, jou pa en jou ma se denke en woorde, het die DNA en die denkrichting van jou kop gevorm. Dus praat van voorvader vloek, gaan 4 geslagte ver. En wanneer ek die woord van God lees en het my eie maak, want dis hoe dit werk, jy lees het, dan maak jy jou oë toe, want lees, praat, is eintlik mediteer in die Joodse taal. Dus as ek iets praat, mediteer ek, want dit begin denke vorm, Romeine 10:17, geloof kom weer gehoor die woord van God. So ek praat het, maak my oë toe, sien het, ek visualiseer het, en dan ontvang het. So as jy iets in die woord van God begin verstaan, dan sien jy dit, jy maak het jou eie, en dan word het deel van die kracht waarmee jy lewe. So dat, as een ou Efesiërs 4:23 sê, dat jylle vernieuwe word in die gees van jylle gemoed, maar gemoed is denke. Jy moet vernieuwe word deur die gees van jou denke. Nou hoe dink jy? Want dis precies hoe jy is. So jy moet die geregtigheid stand voor God kry. Weet jy hoekom? Want die duivel kla jou heel tyd aan, jy is nie goed genoeg. Ek wil vir jou nog een vers wys in 1 Johannes. En dan kan ons rikkie oor geregtigheid praat. In 1 Johannes 3, as ons vers 21 lees, hy sê geliefdes, as ons hart ons nie veroordeel nie, dan het ons vrymoedigheid teenoor God. En wat ons ook al bid, ontvang ons van hom, omdat ons sy gebooie bewaar en doen wat welgevallig is voor. Nou hoekom, as jy vandag een Ferrari vir God vra, hoekom ga jy nie kry? Want jou kop sê vir jou, jy het nie genoeg geld in die bank. Nou waar die Bybel staan, God voorsien vir jou volgens jou bankrekening. Die voorsiening wat God vir jou gee, is volgens jou geloof. Dis ek jou vandag vraag, jy kan nie geloof ontwikkel, voor jy nie een geregtigheid stand voor God het. Nou kom ons blaai gauw na 2 Korintiërs 15. Dit verstaan ou, jy sit op die aarde, met klomp idees, en jy sit met klomp opinies. Weet, ons is net manne, so kan jy sê, hoe is een opinie? Weet jy hoe werk een opinie? Opinie is soos een achterheid, elke ou het een, stimwet is om gebruik. So as iemand vir jou vrou gaan en neer, volgens opinie, wat is een opinie? Wat is die waarheid? Want jy het twee goed, jy het een symptoom, en jy het die waarheid, eindelijk een feit, jy het een feit en die waarheid. Lewe jy die feite wat jou sintuie vir jou voed, want hoe lyk dit buiten, dan sê jou sintuie vir jou, dis hoe dit lyk. Hoe lyk jou bankrekening, jou sintuie sê vir jou. Maar wat sê Godse woord, want dis wat jy moet praat. Want hy sê in Romeine 10:8, naby is die woord in jou mond. Maar as geregtigheid nie in jou woord, ek wil nog een geheim vertel, woorde is een verklanking van gees. Want dit wat by jou mond klap vorm, is precies die gees wat binnen jou blijf. So as jy moet gepreewelde woord uit, met die Efens 5:10, dat die kusgees gaan jou tong gebruik om sy werk te doen. En jy moet jou tong gebruik om Godse werk te doen. Dus ek kom nou, moet nie meer vuil woord uit jou mond uitkom, jy kom, want woorde het bestaanskracht. Woorde bestaan vir eeuwig. Tot die ou aan wie die woorde besit, dit stop. Daarwee het hy daar gepraat, lewe en dood is die mag van jou tong, vers 21. Maar vers 20 sê,
die omrings van jou lippe met jou maag versamel. Dis so ver gaan. Nou, as ek in 2 Korintiërs 5, ek wil by vers 17 begin. Hy sê daarom, as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepsel. Die ou dinge het verbygegaan. Kyk, dit het alles nuut geword. Nou, as die ou dinge verbygegaan het, het jou van verbygegaan. Maar as dink hulle nog boekemoer of potgieter of pap en so wat, nee. Jy's nou 'n kind van God. Jou oom is nou Samson en jou ander oom is Abraham en jou ander oom is Daniel en Sadrak, Mesak en Abednego. Hoekom? Dis die familie waartoe ek gaan. So jy sterf die vlees met sy hartstogtelike begeerlikhede af. Die identiteit of die identiteit van jou ou familie bestaan nie meer. Ek het 'n nuwe familie wat Jesus Christus my met sy bloed mee gekoop het. En omdat Jesus jou gekoop het, sê in 1 Petrus 1:23 dat jy is wedergebore, nie uit verganklike nie, maar onverganklike saad. So God se woord is in jou hart geplaas om te groei, om soos God te lyk. Wat gee 'n kat aan geboorte? Aan 'n kat, in 'n hond gee geboorte aan 'n hond en God gee geboorte aan gode. Nie jou kop blaas nie, wat ek vir jou vandag gee, moet dit nie uitspoeg nie, gaan swaar en maak dit deel van jou lewe. Dis kom jy met 'n pen en papier en bereis kyk. Psalm 82 vers 6 sê, Jesus, julle is gode. Hulle is te klein vir die vleesmens, want die vleesmens is eintlik op pad graf toe. Jy word 'n koffinboffel. In Prediker 7:17 sê, lewe nie goddeloos om lank voor jou tyd te sterf. Nou, hoe kom ek in 'n lang lewe in? Deur die geregtigheid wat God in Jesus Christus oor betaal het, my eiendomsreg gemaak. Ek wil vir jou gou verder lees. En dit alles is uit God wat ons met homself versoen het deur Jesus en ons die bediening van versoening gegee het. So ek en jy, God sê die vredemakers lief. So ek en jy moet loop en die ouens vertel van wat Jesus op Golgotha gedoen het vir jou. Want elke ou wat nie weet, weet 'n ou. Ek's nou die dag by saam met hom Piet Boiler op 'n Mighty Men. En wat ek sien my getref, weet hom Piet het kwaai parfum gevat. En hy sien toe red Jesus hom en hy sien 'n ander boemie. Hy sien altyd so 2-3 vore toe een terug gegaan, maar hierdie ou so krap, so skeef. As die Here kyk loop baie boemie. En die Here sê vir die verskil tussen jou en hom is, hy het nog nooit gehoor van my. So al wat moet gebeur is, mense moet hoor van Jesus en wat Jesus op Golgotha gedoen het. Want God het dit gedoen vir elke een van ons. Maar jy moet dit glo. Want die geskenk uit die hemel is vir nie, maar jy moet dit ontvang. Maar is jy bereid vandag om 'n ou lewe van mislukking en van vervloeking en van depressie en van siekte in te ruil met God vir 'n splinter nuwe lewe? Jesaja 61 sê, "There's a place of divine exchange." Jy gee alles op van die verlede vir alles wat God vir jou betaal het vir die toekoms, maar dit gaan besluit van jou kos. Soos die verlore seun is opstaan en gaan, jy moet kom en ontvang. Weet jy, was 'n boemie paar jaar terug. Pere tok tog hy het gelewe. Het is toe ek Dawie sien op die kamp soos die ou daar, het 'n ou ons hart gejol en ons het hart gewerk. Toe sien boemie dood. Hy was 'n Blue Sky Hotel bestuurder. Ken jy Blue Sky Hotel? Hy maar net op die park maak geslaap. En toe hulle hom kry in Pretoria en sê, "Ai, kyk." Toe sien hulle maar hulle soek hierdie ou lank en nooit 'n adres gehad nie. Toe hy 'n lord wat dood is, sy klein seun van hy, 3 miljoen pond geerf. Maar dit nooit gehad nie. So hy is dood en toe sy geld staat toe. Maar kom ek jou vertel van jou ou moed koning Jesus. Het 2000 jaar terug betaal vir jou om 'n awesome lewe te hê. En jy moet dit gaan lees in Efesiërs 2 vers 10. Hy sê voor jy gebore is, het God baie vir jou geplaas op aarde om 'n goeie lewe te hê. Het iemand dit al vir jou vertel? Want Hosea 4:6 sê, wat sê Hosea 4:6? Jy sukkel in moed want jy weet nie, jy's nie ingelig nie. Hy sê in Jesaja 5 vers 13, jy's in ballingskap.
Hy sê die doodryk vat ouens in, want hulle weet Jesus kom. En hy sê Matteus 22:29, jy dwaal, want jy ken nie die skrif nie en ook nie die krag van God. So daar's iets wat jy moet uitvind. Maar 2 Korintiërs 4:4 sê die God van hierdie wêreld het jou oë verblind dat jy dit nie kan sien nie. Soos Jesus vir jou versoening gebring het. Hy sê naamlik dat God in Christus die wêreld met homself versoen het deur hulle misdade nie toe te reken nie. Hy sê in die woord van versoening aan ons toe te vertrou ons, nie die engele nie. God het die mens die opdrag gegee om dit wat op Golgotha gebeur het vir ander mense te gaan vertel. Dis wat jy moet doen, vir iemand vertel dat jy gehoor van Jesus. Ek vra vir predikers nou nog. Sit ons op chat. Ek sê ken jy vir Jesus? Ja ja, sê wat weet jy van Jesus nog? Nee, weet nie. Maar Jesus vra sy disippels. Hy sê wat sê die mense wie sê ek? Party sê jy is 'n profeet, ander sê Johannes die Doper. Hy sê maar wie sê julle is ek? En Petrus sê vir hom, u is die Christus, die seun van die lewende God. En hy sê vlees en bloed het dit nie jou openbaar nie, maar my Vader wat in die hemel is. Soos ek jou vandag vra, wie is Jesus? Wie is Jesus? Is hy 'n kerk? Is hy 'n gebou? Wie is Jesus? Weet jy dat Jesus miljoene ter miljoene engele het wat hom aanbid? Hy sê in Openbaring 5:11 dat voor die troon van God sê Johannes is 10,000 maal 10,000 maal duisende van duisende engele. Hy sê in Openbaring 21 van vers 17 af die engel is 144 el, is 65 meter. As die miljoene wesens daar staan en net skreeu heilig, heilig is die Here God. As geerers wat 6 vlerke, 2 maak hulle oë toe, 2 hulle voete en met 2 vlieg hulle. En al wat hulle sê is heilig, heilig is die Here God. En ek dog, Here, hoe kan 'n ou vir miljoene jare dit sê? Maar die dimensies waar jy bly, is 3 dimensies. Dis waar jy bly. Bose geeste opruit in 4 dimensies. So die ouens wat teen die vag teen die sien nie. God se miljoene dimensies. Elke keer as 'n engel na God kyk, sien hy iets wat hy nooit gesien het nie. In sy binneste ruk om te sê, heilig is God. Vir miljoene jare. Want in hom is geen begin, in hom is geen einde nie. God het in homself 'n klein plekkie geskape, toe noem hy dit die ewigheid. En ek en jy het vandag 'n keuse. Of jy gaan in die geregtigheid van Jesus loop en ophou om jouself te veroordeel. Ophou om jouself in die voet te skiet. Ophou om jouself te kort te verkoop. En jy gaan begin glo wie God sê jy is. En dis waar dit gaan. Die hart van hierdie pa wat sy eie seun pel. Ek moet dit vir jou lees. Eerste keer wat ek dit gelees het, ek gehuil. Blaai vir my na Matteus 26. En jy sien, die tyd waarin ons leef, en ek dink die tweede sessie, hulle sê, ek moet oor Goliat praat, gaan, maar ek gaan oor die Goliat praat wat jy vuis. Hierdie Goliat wat daar in die slinger vir jou plat getrek. Hierdie nuwe Goliat neem die woord van God plat trek. Matteus 26, want is tyd om te wen. En weet wat se tyd is, het ou vraag vir, what time is it? Hey, what time is it? It's harvest time. Dis tyd dat siele nou moet huis toe kom. Want die ewigheid is vir ewig. Ewigheid is nie vir 'n vakansie nie. Weet hulle Oscar Niederlander sentence 8 maande wat ewig gekry het. Ek dink ek dis al, dan kom hy uit. Al begin ek jou vandag martel en ek trek jou naels met 'n tang en ek boor jou tang en ek gee jou hart gas. Jy iets om na uit te sien, jy gaan doodgaan as jy ontslaaf word. Wat gaan jy doen as jy die hel kom? Hierdie klomp ketty koppe wat daar rondhang. Boor jou. As jy die polisie bel, dan gee hulle jou meer gas, want jy het nie so 'n man gevat nie. Wie gee jy bel? Jy is God verlate. Het vandag tyd om in God se geregtigheid te staan, sodat as daar nie as die wanneer jy by die groot wit oordeelstroon van God kom, jy vry is, want die bloed van Jesus het jou vrygemaak. Want jy, ek vra 'n ou nou net. As jy voor die troon van God eendag staan, wat gaan jy pleit? Skuldig of onskuldig? Pleit jy skuldig aan die held? Pleit jy onskuldig die ander mannetjie, besige mannetjie? Weet
ou tannie praat altyd goed vir mense. Ek probeer dit altyd sê. Jy vra iemand eendag van tannie, wat sê vir die duiwel? Sê maar daai mannetjie is nie lui nie. Hy roer die mense 24/7. So as jy sê ek is onskuld, sê jy, ek het hy gevang last, hy opvang vloek, hy opvang sy kinders gas, hierdie is skuld. Wat gaan jy pleit? Jy al gedink. Jy kan een ding pleit. Ek pleit die bloed van Jesus. Amen. Is al wat jy kan pleit. Is al. Jy kan niks anders pleit. In Matteus 26:53. Here was 'n bul. Toe Petrus mal gesê oor afkom. Toe vra Jesus vir Petrus, naai vir hom sê sy die swaard terug. En hy het die swaard lê, as die swaard vergaan. Maar hy sê hierdie ding. Dit het my hart gegryp. Hy sê, dink jy, dat ek nie nou my vader kan bid, en hy vir my meer as 12 legioene van engele beskikbaar sal stel. Jesus, in die tuin van Getsemane, op sy aangesig bid hy, hy het sonde so weerstaan, dat hulle sê, sy sweet druppels het soos bloed geword. Het jy al ooit so armoede weerstaan? Het jy al ooit so sonde weerstaan? Het jy al ooit so siekte weerstaan? Jesus het dit vir jou gedoen. En daai engele staan daar. Sê Here, gee net die bevel. Hierdie paar mannetjies wat hier is, sê wat ons sommer nou, halwe sekonde. Wie hoekom? Jesaja 37:36. Het een engel een nag 185.000 is doodgemaak. Een engel. 12 legioene sê die Amplified 80.000. 80.000 maal 185.000 meer is 14 biljoen. En om 'n mens terug te kry, moet hy weer doeke dra, weer borsvoed, weer groot gemaak word. So die engel gaan nie jou in die hart steek nie. Die prediker praat van 'n silwer draad. Jy het silwer drade hier wat gekoppel is. As 'n engel van God hier kom, wat autoriteit in daai dimensie het en net sy swaard uittrek, boom, val hulle soos marionette jou. Die gaan. Maar toe sê Jesus dit vir hom. Hoe sou die skrifte dan vervul word dat dit so moet gebeur? En daardie uur het Jesus vir die skare gesê, het julle soos teen 'n rower uitgekom met swaard en met stokke. So Jesus, die skepper, het Hebreë Johannes 1:3 sê alles het deur hom ontstaan. Sonder hom het niks ontstaan. Niks. En ek jou vra as 'n man vandag, stryd, jy sien vrouens sê, neem iemand op, kan hy stuk uitsny. Wie het vir jou totter man gegee toe God jou geskaap het? Dink jy die duiwel het daar ingehol en gou vir jou housepipe aangeswaai sê hiermee gaan ek hierdie mannetjie ronddryf. Nou as dit God is wat hy vir jou gegee het, net geregtigheid, gaan jy uit Rolex laat bly werk tot op 90, 120 of soos op Abraham. Om Abraham se potlood skerp gemaak op 99. Hy's daar verby. Hy 175 jaar oud geword. Weet op Genesis 25, toe Sara dit nie meer kon hou nie, sy dood. Toe het hy Ketura getrou. En hy nog 6 seuns by haar kinders. Ek kry utopies. Dan sê hulle vir my daar, een in die dag, hy het 18 jaar seks gehad. Ek amper begin huil vir hom. Want die mooiste ding wat God geskaap het, is om gemeenskap met 'n vrou te hê. Dis heilig. Jy kan dit nie onheilig maak nie. Dis wanneer dit nie gaan werk nie. En ek wil vir vandag as 'n boetie vir jou sê, daar's twee goed wat mee gaan gebeur. Die eerste een, jy gaan arm word met las. Spreuke 6:26. Verlast verander jou ware tot die van 'n stuk brood. So as jou finansiële tyd nie regkom nie, kry die gedagtegang van jou kop in geregtigheid. Nou vir lees. En die tweede ding wat jy gaan gebeur, as jou las tot 'n daad oorgaan, dat jy fisies seks het. Spreuke 7:23. Kom 'n pyl, split jou lewe, meeste kanker. En dan sê die Bybel, gaan jy dood. So God gaan by jou kom en vir jou sê, vra vergifnis, die Heilige Gees. En jy vra nie vergifnis nie. En dan kom die probleem. En dan jy Jesus nodig. Dan bel hy. Bid asseblief vir my. Sê ek vra jy is vergifnis. Staan by in die rig op sterwe. Sê vir hoor jy, Job, wat het gebeur? Nee, dit het gebeur, dit gaan 'n uur en 'n half, sê hy vir my. Ek het my vrou verneem.
Sê, het jy al vergifnis gevra? Staan my hande uit, ook kanker. Sê, hoor jy, John, wil jy lewe? Sê vir my, ja. Sê, sê vir jou vrou, het saam met haar vriendinne geslaap. Sê, ek kan never do that. Hy is dood. Ek hoef die getuienis op getuienis. Sien baie mense in hospitaal. Dis wat ek deesdae doen. Soos jy vandag in die geregtigheid van Jesus Christus staan, blaai gaan saam met Spreuke 12:28. Wil dit net vir jou lees. Wie vir julle wil lang lewe? Of met jou vrou se tweede man die geld geniet? Nee. Luister, jy besluit. Job 22:28 sê, if you decree a thing, as jy iets besluit, dan sal dit tot stand. Wie decree goed? Konings decree goed. Jy is 'n koning. Openbaring 1:6 sê, Jesus het jou gemaak 'n priester en 'n koning. Nou, as jy vannag besluit dat jy gaan lank lewe, hoe lank het jy besluit gaan jy lewe? Want ek wil dit vir jou sê, as jy dit besluit, sê dat jy besluit vandag, ek wil 90 jaar oud. Baie sê my man, wat is God se wil? Ek het vir goeie nuus. God se wil is God se woord. God het in sy woord presies vir jou gesê wat hy wil hê, hoe lank hy dit wil hê en wat gaan gebeur as jy seker genoeg is. Dis nie 'n surprise nie, dis geskryf. Wat het Jesus vir die duiwel sê in Matteus 4? Daar staan geskryf. Nou wil God hê vandag jy moet ryk of arm wees. In die geregtigheid van God you are blessed. Hoekom? Dis 'n voortvloei van geregtigheid. Dis hoe dit is. God seën geregtigheid en hy staan teen ongeregtigheid. Hy bless die regverdiges en hy steen die wat onregverdig is. Hy sê in Spreuke 12. Ek wil vers 28 vir jou lees. Op die pad van geregtigheid is lewe en die rigting van die pad is onsterflikheid. Onsterflikheid. Wat het Jesus gesê? Hy wat in my glo, sal tot in ewigheid nooit sterf. Jesus se eie woorde. Maar jy moet glo. Hoe glo jy? Deur wat jy hoor. Jy kan nie gesit in TV kyk, ja, as jou finansies nie in plek is nie. Jy kan nie gesit in TV kyk as jou emosies nie uitgesorteer is nie. Jy kan nie gesit in TV kyk as jou brein nie uitgesorteer is nie. Want soos jy dink, is jy en dit bly oor jou lewe produseer. Dit bly produseer. Dit bly produseer. Want weet jy hoe is dinge? Dinge is hoe jy geleer is dit is. Is dit die waarheid? Het jy wat jy weet vandag in die woord van God gaan meet om te kyk of dit wragtig die waarheid is of is dit 'n leuen wat in jou verkoop is as die waarheid? Want hoe dink 'n ryk ou en hoe dink 'n arm ou? Daar's 'n ou pastoor toe gaan, pastoor, bid asseblief vir my of 'n dominee, bid vir my. Kom ons sê prediker, bid vir my ek wil die lot doen. En dan beloof ek sal die helfte vir die kerk gee. Jy moet krap vast bid vir die ou paar manne na wen hierdie lot. En hulle wag, bel tesorie, het die geld nog kom nog nie. Na maand bel die dominee, sê hoor jy die lotte gewen? Yes, baie dankie dominee. Sê waar is die helfte? Sê dominee, ek het vir jou sê 'n ryk man dink baie anders as 'n arm man. Maar dis waar die mens sit. Wat sê Jeremia 17:9? Bedrieglik is die hart van die mens bo alle dinge. Dis hoekom Jesegiel 36:26 sê God haal jou hart van klip uit en hy gee jou hart van vlees. 'N Hart wat sy gebooie sal volg. 'N Hart wat hom sal dien en hom sal lief. So jy moet in geregtigheid kom vandag. Dit bedoel, ek het alles geërf wat Abraham geërf het. Hoekom? Deur Jesus Christus se dood op Golgotha. Jy verdien dit nie, jy erf dit. Hoe erf jy dit? Jy ontvang dit. Jy kry baie ouens, hy sal nog 'n week beklei, sy arms af beklei om nog net 1 week te sit. Sy tog moet my asseblief nou help nie. Ek het pille gevat, ek is reg vir hierdie week. Ek gaan hom vat. Maar wat Jesus het betaal is nie meer jou krag nie, dis Jesus se krag. Dis nie meer jou toekoms nie, dis Jesus se toekoms. Johannes 10:10 sê ek het gekom dat jy lewe in dit in oorvloed kan hê. Oorvloedig wel. Dit gaan verder. Hy sê 2 Korintiërs 9:8 dat jy in alle opsigte oorvloed kan hê en na niks kort kom nie.
Maar wat met jou moet gebeur is, jy moet dit glo. En jy moet tyd aan spandeer. Waarom spandeer jy tyd aan God? Ek kan 'n toetsie doen. Wie van julle deel ten minste 'n ure 'n dag? Nee, ek is te besig. Baie ons sit langer op die toilets wat hulle voor God deel. Ry langer porseleinskoeter as wat jy bid. Dis so dis. Bly gaan saam met Jesaja 40:31. Jesaja 40:31. Ek kan nie dit verstaan nie, omdat ek vir jou lief is. Ek het 'n ding gaan dopper nie. Pieter J. Daniels het ek ontmoet toe ek baie jonk was. En Pieter J. Daniels was op 26. Was hy down en out, hy het Baksteen gekom. Toe besluit hy, hulle wil by die Baksteen organisasie, waar hulle nou briekies, iets anders hê om ook grappies te. Toe gaan hy na 'n kruisuit, wat Billy Graham nog gehad, om hierdie Jesus karakter uit te kyk. En op die kruisuit raak hy wedergebore. En hy kon nie lees of skryf nie. Koop hy 3 woordeboeke, een by die toilet, een in sy kar en een langs sy bed. En hy leer homself lees. Toe hy kon lees, toe lees hy meer as 4500 biografieë. What made the great great? In plaas van jy wat hier sit vandag, gaan niks in jou lewe verander buite vir die boeke wat jy gaan lees en die mense wat jy gaan ontmoet. Die belangrikste boek om jou lewe te ken is die woord van God. Hoekom? Want Johannes 6:63 sê die woorde wat ek praat is gees en dit is lewe. So as jy nie lewe in jou het nie, is jy nie in die woord nie. As jou gees nie lekker is nie, is jy nie in die woord nie. Jy het 'n ou eet 3 etes 'n dag. Dis hoekom baie boere lank al geloof is. Jy kan nie meer jou bene sien nie, jy bly loop. Hoekom jou afdak te groot? Lyk soos 'n bouprojek wat altyd geruk het. Maar jy bly eet. So 'n ou sit op 'n plek. Wanneer kry jou gees kos? Hy moet so 'n koue snack vat vroeg in die oggend. Maar hom moet hy hou die hele dag. Nou sit Jesaja 40:31. Dis 'n een wat julle almal ken, maar wie doen dit? Hy sê, maar die wat op die Here wag, hulle kry. Nie die wat bid nie. Nie die wat loop, die wat op die Here wag, gaan doen dit. Gee jou vandag 'n geheim. Maar jou chessie moet die brein, want vinniger as Jameson Stasius kan afskakel. Hoekom? As 'n ou in Japan wat swem, hulle sê hy het al meer as 2000 patente, waarvan die microchip een is gekry. Elke dag swem hy 'n uur in die swembad en dan hy van hierdie musiek op sy oor wat water resistant is, swem hy. En dan as hy by God iets kry, dan skryf hy dit neer. Want daar's konstant, Daniel sê die laaste dae sal meer en meer inligting van God beskikbaar raak. Maar is ons gereed om dit neer te skryf? As jy gereed is, gaan slaap jy met 'n pen en papier langs jou bed. Nee, God praat, maar jy luister nie. Die oomblik wanneer jy gereed is, gaan God so praat. Die wetenskap is op 'n plek per dag dat alles wat nie uitgevind word, soveel as jy het nie eens tyd om dit te lees nie. Soveel goed word uitgevind. Soveel nuwe patente. Ons is nou op die punt van 100 jaar terug, 1914 was die eerste fort uitgevind, maar 'n paar jaar terug het ons nog wanneer kan begaai. 100 jaar terug geen krag, geen telefone, geen motors. Die vinnigste ding was 'n ou op 'n perd. Nou is daar kar, ons vliegde, deur jets. As ons koning Jesus nie gekom nie, gaan in die volgende maksimum 5 jaar, gaan ons vlieg karre hê wat vlieg, daar sal reeds karre wat vlieg. Jy gaan karre hê wat ry sonder bestuurders. Nou ek wil vandag nog hy vertel, in Genesis 6 was die tegnologie verder voor as wat dit vandag is. Prediker 1:9 sê, daar's niks niets onder die son. Alles wat jy sien het al reeds bestaan in 'n tyd voor jou. Hulle tegnologie op die maan, waar hulle groot skepe, daai skepe een skip wat daar nou lê, 500 meter lank, op I command gevlieg. Nie met stuurwiele en hendels en nee, I command. Wat die tegnologie nou, jy gaan jy hulle bril dra
waar as jy 'n ou se gesig sien en op die bril insit, weet jy wie sy familie waar bly. Daai tyd het computers met 'n chip in jou brein gewerk. Genesis 6, hoekom? Want die gevalle engele wat die geheimenisse van die aarde ken het, het dit aan die mense bekend gemaak. Isaac Newton, 16-17 eeu se ou, wat swaartekrag goed geskryf het, 60 jaar van sy lewe die woord van God bestudeer. Vir hom was die aarde en die heelal deur God geskape en vir die mens gegee as 'n raaisel om uit te leef. 60 jaar. Einstein sê, wat hy gesê het vir die mens, het hy gelees en geleer uit Isaac Newton se geskrifte. Gaan swaar. So as jy op God wag, wat gaan met jou gebeur? God kan jou een idee gee wat jou lewe ingrypend verander. Maar jy kan dit ontvang omdat Jesus Christus jou regverdig verklaar het. Omdat Jesus Christus die sonde wat jou vashou, daarmee gedeel het. Ek wil dit gou vir jou lees. 1 Petrus. Jy moet dit verstaan. Dit groot goed verander. Weet vir my, ek is nou kort, ek 33 jaar getroud. En ek wil sê, ek begin nou eens leer om my vrou lief te hê. Weet ek begin dit reg kry, sê geniet dit my. Dit vat tyd. Mens dink jy gaan net jou vrou lief hê, my vriend. Sê ligte boere musiekie my maat. Jy nou sê, jy het geslaap toe God dag gemaak het. My Bybel sê nie dat jy weer wakker gemaak het. Maar omdat jy geslaap het toe God dag gemaak het, weet jy nie wat daar aangaan nie. Al wat jy kan doen sê die Bybel, jy moet haar lief hê. En die Bybel sê haar sy moet respekteer. Maar hoe werk liefde? Liefde beteken alles wat jy oor haar dink is goed, alles wat jy praat oor haar is goed, alles wat jy doen aan haar is goed, dis ware liefde. Alles wat jy oor God dink is goed, alles wat jy oor God praat is goed, alles wat jy van God beleef is goed, want lewe en dood is in jou tong. Dis alles wat vir God kwaad is. Toe Dawid praat, ek het gesien, kan geeste sien, hy sê in 1 Korintiërs 12, dat is 'n gawe van onderskeiding van geeste, God gee dit vir jy, jy het vir hom vraag. Jy kan dit sien. Ek stap in hospitale in, dis 'n gateway. Dan sien ek hoeveel geeste gaan uitklok en hoeveel sleep in. Die geboorte sleep in en die ander manne sleep uit. But are they ready? Are they ready? Nou 1 Petrus 2, gou vir julle lees. Moet eintlik begin by vers 1. Hy sê, lê dan alle boosheid en alle bedrog en geveinsdheid af. Afguns en alle kwaadpratery. So jy mag nie weer oor 'n ou kwaad praat. Ek was skuldig daaraan. Baie skuldig daaraan. Vloek sommer uit. Hoekom? My pa was net te klein maar. Sê nie vir my jammer te kry as jy moet bly wees daar. Hoekom? Sterk baba gewees. Van 5 jaar oud af in 'n koshuis. Universiteit koshuis. Toe Ami toe. Daar speel jy met jou. Jy kyk voor en weer mag kyk agter. Kom ons daar oefen. Tot ek my hemelse Vader ontmoet het. En ingrypend oor 'n tyd my lewe verander, 'n groeiproses. Wat Galasiërs 4 vers 1 sê, daar's geen verskil tussen die kind van 'n slaaf en die kind van die heerser. Hoekom? Die slaaf se kind gooi klei laat. Die Christen kind rook, drink, spoeg vuur, gooi kole. Maar as jy groot word, dan gaan die een ou trekkers dryf en die ander ou kry die chequeboek. Kind van 'n slaaf en die kind van die heerser. Nou as jy vermore 'n kind by God, of is jy al in autoriteit waarin jy heers, want jy ken die wee van jou vader. Gaan die tweede sessie meer daar uitbrei. Ek wil eers hierdie proses klaar maak. Want as jy dit verstaan van jou lewe ingrypend verander. Hy sê in 1 Petrus 2:2, verlang sterk soos pasgebore kindertjies na die onvervalste melk van die woord. Dat jy daardeur kan opgroei. Die Amplified Bible sê, so you can complete your salvation. Baie soos wedergebore. Net toe Dawie Strand gepraat het, het ou se hande opgesteek. Jy's nou 'n babietjie. En wat doen 'n babietjie wat huil? 'n Ma druk 'n tiet in sy mond. Ah! Hoe gaan hy drink? Nou is jy 'n babietjie. Voor jy begin vloek, begin Bybel lees. Jy kwaad raak, begin melk vat. Hou jou mond toe. Soos een ou en vrou en 'n man in kwaai beklei, sê die sielkundige geval, al wat jy doen is, as jy instap, sit water in jou mond en spoel jou mond uit.
Sy kom na 'n maand terug, sy sê, "Pel, het werk soos 'n bok, wat's in die water?" Hy sê, "Nee, jou mond is nie." Dan kan nie fight nie. Vir die oomblik as jy kwaad word, ry met 'n Bybel in jou sakkie rond, en maak oop en lees. Aanhou effens sê vir ek vat melk. Want gelyke geeste trek mekaar. Jy kan jou TV tyd ruil vir woordtyd. Ek kyk hoe groei jou bankrekening. God seën die regverdige. Waar is ons geregtigheid? Deur Jesus. Wie is ons? Wel, het gaan so ver. 1 Korintiërs 2:16. We have the mind of Christ. Ek kan ek jou vra vandag. Die Vader se hart. Dink God een gedagte sleg oor jou? Jeremia 29:11. Al gedagtes wat ek vir het is. Goeie gedagtes. Goeie gedagtes. Goeie. Hoe dink jy oor God? Weet ek kry 'n boe, arrogante beloper daarom, mannekom. Daarom. Jy weet nie, ek het al vir God gesê, as ek hy was en hy ek was, sou ek hom al lank al gehad. Hoeveel ouens voel so? Maar weet wat die geheim? Psalm 138 vers 2 sê God het sy woord bo sy naam verhef. God se regverdig. Daar's wette in hierdie aarde swarte krag. Ek en julle op hierdie dak klim van hierdie gebou. Want ons tel 1 2 3 en ons gee een tree vorentoe. Wie gaan af en wie gaan opgaan? Ons gaan almal af. Hoekom? Daar is swarte krag. Al wat gebeur is jy demonstreer dit aan vir die mense. So God het wette in die aarde. En daai wette sê Jesus, as jy dit nie hou nie, gaan dit jou breek. Klompwet, saai en maai. Baie vra my daaroor, wat van prosperity? Want Psalm 35:27 sê, hy wat 'n welbaat en 'n gevaarlik van God, sal gedurig deur sê, groot na magtigs deur God, wat 'n welbaat en die voorspoed van sy knig. Gaan lees dit. Afrikaans het vrede vertaal, maar is voorspoed. Hoekom? Jy moet so 26 Bybel sê, as jy Bybel studie doen. Want Peter is pyp gerook en die goed nie lekker vertaal. So as jy uit 26 kan jy naasten by 'n idee kry wat God bedoel het voor jy dit jou eie maak. Nou as jy vandag ryk wil wees, het God jou toestemming gegee om ryk te wees. Nou kan God die skoe in die kop skop. Blaai van 2 Korintiërs. Gaan ons terug Petrus toe kom. Hy weet vir dit wys. Want ek en jy kan vandag niks verwag wat God nie gesê het. Dan 2 Korintiërs. Ek bly net lees, want anders gaan jy dink ek lees my eie woorde daar. 2 Korintiërs 8 vers 9. Het een van julle lees dit gou vir my. Ek het dit in ons. Ja. For you know the grace of our Lord Jesus Christ, that through him, that though he was rich, yet for your sake he became poor, so that you by his poverty might become rich. So Jesus sê, jy mag ryk word. 2 Korintiërs 9 vers 8 sê, God het mag om alle genade oorvloedig oor jou te laat word, dat jy aan niks kort kom nie. Oorvloedig kan wees, en tot elke goeie werk die oorvloedig te kan bydra. Dis wat God sê. So baie ons bid vir meer geld, nee, jy moet bid vir meer genade. Want in die genade van God is jou rykdom. Dis nie jou goeie jobbies nie, dis nie oulik jy is nie, dis wat Jesus op Golgotha gedoen het. So deur die vermeerdering van genade is die groei van fondse. Dit check, want baie ouens oplet, die oomblik as jy gaan bid, ek sit middag agter ons in 'n koffiewinkel, maar hulle stoot. Altere God en almagtige Vader, stoot hom lank. En toe die ou klaas sê, ek hoor die pel, hierdie gebed gaan nie antwoord word nie. Sê ou kwaad, ek sê jy het 'n klomp blanks geskiet, ek hier nie een skrif voor praat nie. Soos Dawie se gebed gestraal, seën Vader, seën Son, daai. En ons het 'n ons te koshuis gebed gehad. Ons sê
Jesus, jy bly vir ons bid, ja meneer. Die Here, vergewe asseblief die hande wat hierdie kos voorberei. Beskerm die liggame wat dit moet inneem. En wees met die maar baie minder bevoorreg as ons is. Maar weet jy wat, nee? As jy jou geregtigheid stand voor God het, dis waar alles begin. As jy dit nie verstaan nie, gaan jy die tweede sessie wat ek gaan praat glad nie verstaan. Want die Heilige Gees moet jou so impakteer, dat mense die jou sien, Jesus sien. Ek wil vir jou vandag iets vraag. Die Heilige Gees het vir my die eerste keer gevra, het ek ook gehuil. Sal wanneer jy eendag in die hemel kom, en jou vrou Jesus ontmoet, vir Jesus sê, ek ken jou al lang, want jy is nes my man. Wanneer jou kinders in die hemel kom, en hulle Jesus ontmoet, vir Jesus sê, ek ken jou al lang, want jy is nes my pa. Hoe gaan ek dit doen? Hoe gaan ek dit doen? As God die Heilige Gees, en die geregtigheid van Golgotha aan my openbaar. Dat hier binnen in jou hart iets gebeur. Wel, ek kan jou sê, 'n ou wat skuld het, en wat verneder is, loop anderster, hy loop pad. En 'n ou wie se skuld betaal is, en 'n nuwe identiteit het, loop anders. Hy dink anders, hy glo anders. Jy kan 'n multimiljonair vat en al sy geld wegvat, en hy sal in 'n rekord tyd weer miljoene hê. Hoekom? Hy dink soos 'n miljoenêr. Hy praat soos 'n miljoenêr. Daarom is hy 'n miljoenêr. So jy moet vanmiddag of vanoggend ingrypend jou gedagtes verander. Ingrypend oor wie jy is. En ek wil dit vir jou lees. 2 Korintiërs 3 vers 8. Hy sê, terwyl ons almal met onbedekte gesig, soos in 'n spieël, die heerlikheid van die Here aanskou, word ons van gedaante verander na dieselfde beeld van heerlikheid tot heerlikheid en deur die Here wat die Gees is. Nou, jy moet iets verstaan vandag. 1 Tessalonisense 5:23 sê, ons is gees. Ons het 'n siel en ons bly in 'n liggaam. Nou, dokter verstaan het nie, want hy kan nie 'n skelpel mes op gees sit. Nou, jy is 'n gees. Johannes 4:24 sê, God is gees. Wie hom aanbid moet hom in gees en in waarheid aanbid. Jy moet vandag jou gees aanskakel. Hoekom? Jou vlees is vol teleurstelling. Jou vlees is vol onvermoë. Jou vlees is op pad graf toe, my vriend. Jy gaan 'n koffer boffer word. En die spreekwoordelike trailer, dink jy, jy het 'n trailer wat die kus trek. Ons is middag op Bronkhorst spruit, begrawende Indiër daar, en hier's 'n konkret trok besig om te draai. Vra vir die begrafte, wat gaan nie aan? Sê nee, hierdie ou begrawe soveel goed saam, hulle is bang hulle gaan oopgrawe, hulle konkret op. Crazy! Al in Amerika begraaf hom sy Cadillac, met 'n selfoon en 'n charter bol, en as hy wakker word, hy kan bel. As jy hierdie aarde verlaat, gaan jy alles hier agterlaat. Jy het kaal hier ingekom, jy gaan kaal hier uit. Die verskil tussen jou en die volgende ou is Jesus Christus. Dis al. Dis dan die Sjaal het altyd gesê, hoekom doen hy dit vir jou? Because he loves you. Because he loves you. Hoekom mag jy ryk wees vandag? Want God het my lief. Vir godsdienst ouens is het moeilik om ryk te wees. Want Satan het daai ouens geleer, dat Christen is arm. So jy moet ingrypend gaan tiele ere dag, is wat ek veel sê. Ek het die groot manne gaan check. Ek ken 'n ou in Suid-Afrika. Ek eet baie keer soms hom. Hy het 90 kerke net in Suid-Afrika.
Ek ken 'n ander in Suid-Afrika, hy 3000 kerke, swart man. Eerste is 'n witheid, tweede is swart. Ken 'n ander ou. Sy kerk bestaan uit 'n miljoen lede in die hoofkerk. Jonkie Chan. En ek het gaan kyk wat Jonkie Chan doen, daar's baie goed wat hy doen. Ek het die boek gaan lees te voortaan mense. Maar een iets wat my getref het, Jonkie Chan kniel, so kniel hy, as hulle nie gewees het nie, dis hoe hy kniel. Hy kniel so voor God, 5 ure 'n dag. Ek sit nou daar en eet saam met die ou met 90 kerk. Het 'n brandvoort gegaan. En ek vraag, my sê, al ek 200-300 mense in my kerk gehad, voel of ek nergens heen gaan. Toe begin hy 3 ure vir God gee dag. En toe ontplof alles wat sy hande invind. So wat gaan met jou lewe gebeur? Ok, kom ons vergeet 'n uur, want hy net vir party sessies is dit rof, net om stadig water te drink. Hoekom is besig? Op Peter het altyd sê, ek weet nie waar jy nou pad is, maar dit is sterk wind van agteraf. Maar jy moet besluit in jou hart, gaan ek die lewe van God vat, want as Efesiërs 2:10 sê, ek het 'n pad gemaak, wat jy op aarde voorspoed en die goedheid van God kan beleef. As God vandag na jou pad kyk, Here kom vermoere, waar is jou pad? Vraai, nou waar is Koos? Die engel, nee Here, hy het afgedwaal, hy het Joel aan die ander kant. Hy is nou op die Safer trip. Sy pad is leeg, niemand stap hier die pad. Soos God die pad vir jou bewerkstellig het, dink daar, as jy al kinders het, word die kind gebore, dan bring jy hulle my huis, die eerste keer is sy koof, as kief jou vrou, waar is doeke? Nee, ons moet jaag, waar kry mens doeke? Of is alles reg daar, voor die kind kom? Baie is die babekamer is reg, kots reg, die prang is reg, alles reg, voor die kind kom. En Matteus 7:11 sê, as jy so sleg soos jy is, weet om goeie goed vir jou kinders te gee, hoeveel te meer perfect soos jou hemelse vader is, om vir die te gee wat om vraag. Jesaja 63:6 sê, julle wat God herinner en sy belofte is, moenie rus nie, moet God nie laat rus nie, tot hy jou bevestig het. Maar hoe gaan jy vir God goed vra, as jy nie weet wat God gesê het, jou nou is nie? Nou, Galasiërs 3:29 sê, het alles geërf wat Abraham geërf het. Hoekom? Want ek en jy is die nageslag van Abraham, deur wat Jesus op Golgotha betaal het. Hy sê 2 Korintiërs 1:20, elke belofte van God is jou eiendomsreg, om deur jou te manifesteer tot die heerlikheid van God. Nou hoeveel van die 30,000 beloftes is in werking in jou hart? Nee, parafien, ja, ket van whisky, dit, en die zolle wat jy trek. Jy kan nie rook nie, jy is die ou wat trek, jy sigaret rook. Ou vraag een af van, hoor, gaan jy help toos jy rook? Ek sê nooit diep, ja, wat gaan ruik hoeveel heelde daar keier, jy gaan miskien vroeger gaan. Maar kom ek jou vandag vraag, en dit moet die liefde van jou hart wees, Jesus, wie vir hulle ken die 12 apostelse naam? Ek vir jou sê die hemel, morgen, Thaddeus, wie was jy, jy in Jones daar gekoen? Nee, hy was een van die 12 apostels. Kom maar voorbij stap, ek is Habakuk, wel, het my boek jou gehelp in die Bybel, waar was Habakuk? Filimon, hy daar die tyd gewerk. Maar jy moet dit verstaan, tel die boeke, wat sê die boeke, het God, weet is massive om die Bybel te kan verstaan, deur God die Heilige Gees. Johannes 21 sê, as elke, kom ons lees het, jy moet dit verstaan, Johannes 21, as jy die laaste vers lees, vers 25, en daar is nog baie ander dinge wat Jesus alles gedoen het. Maar as hulle een vir een geskrywe moes word, sou die wêreld self, dink ek, die geskrywe boeke nie kon bevat nie. Dis ek jou lewe vat, daarmee het gedoen in sy vorige sessie. Jesus sê, sal groter dinge doen as wat hy gedoen het. As jy alles neerskryf wat jy tot nou toe gedoen het, gaan ons in die kamer vol boeke kap. God sê die hele wêreld sal nie die geskrifte kan huisves, maar God die Heilige Gees is hier by ons vandag, om die woord van God ingrypend aan jou te openbaar, dat het jou transformeer van heerlikheid tot heerlikheid,
en van oorwinning tot oorwinning. Maar as jou bekering nie compleet is, dis hoekom jy nie. Is the Lord is time of interest, nou kom jou brug gereg hou, paar goed by te rekening gekom. Nou, om jou bekering te voltooi, moet ek die woord van God eet, dag en nacht. Kom ek gou vir jou lees, Psalm 1. Terwyl ons soek die blaai, hoeveel skaapwagters was daar in Israel? Wie kan my sê? En daar was 3 miljoen jore, dink jy daar kon omtrent 1000 skaapwagters gewees. Nou wat 'n skaapwagter ken jy? Dawid, hoekom? En uit God se woord, Psalm 1 vers 1 tot 3, dag en nag op gemediteer. Wat doen jy die dag? Mediteer op die woord. Wat doen jy die nag? Mediteer op die woord. Hoekom? Want dit kan ingrypend jou lewe verander. Jakobus 1 vers 26, hy wat diep inkyk in die volmaakte wet van die vryspraak en nie vergeet wat hy gesien het, soos 'n ou wat in die spieelkyker wegloop en nie onthou wat hy gesien het nie, is in staat om jou te red van armoede, van skuld, van siekte, van depressie, van gevangenskap. Die woord van God. So jy mediteer op God se woord dag en nag. En jy praat twee keer oor God, tydig en ontydig. Dit word jou missie om goddelik te begin beweeg en vir ander mense van Jesus te vertel. Maar jy moet dit verstaan. Is jy die erfgenaam van Abraham? Kom ek vra jou vandag. Wie van julle het besef dat jy alles geërf het wat Abraham geërf het? Het julle dit al besef? As jy dit besef het, het jy dit gaan swat. Dat jy weet wat om te verwag. Ek onthou toe ek tannie Jara terug in Zanien, is hulle ma dood in die Kaap. Hulle leen sommer geld, erfporsie van gelees word, hulle vlieg afkaap. Toe hulle daar kom het hulle niks geërf en ry om die trein terug. Ja, true story. Nou vraag ek jou vandag, wat het jy geërf? Koos lees Galasiërs 3:29. Kan jy 'n stukkie klaarmaak om ons breek vat? Jy moet dit verstaan, broer. As jy dit verstaan, gaan jou lewe verander. Jy gaan in hierdie boek dag en nag oprei. Nou kom, jy is die erfgenaam van hierdie boek. Jy het die Ou Testament en die Nuwe Testament. Wat is die Testament? Hoekom is dit nie die nuwe geskrifte nie? Hoekom is dit die Nuwe Testament? Iemand het geërf. Jesus is die enigste ou wat opgestaan het en gekyk het dat jy kry wat hy vir jou gegee het. Hy staan en wag. Hebreërs 3:1 sê, hy is die hoëpriester van jou belydenis. Nou kom ek vir jou lees, Galasiërs 3:29. En as jy aan Christus behoort, nou wanneer behoort jy? Wanneer jy hom aangeneem het? Dan is jy die nageslag van Abraham en volgens die belofte erfgenaam. OK? Wat sê Genesis? Jy kan lê met gou vir my lees. Genesis 30 vers 2. Want as jy in die hemel kom, nie, gaan God vir jou vra. OK, jy het alles geërf wat Abraham geërf het. Wat het Abraham geërf? Ken babietjie. As 'n baba begin praat, brabbeltaal, en as hy 50 is, is iets fout, en ons praakterapies nie. Jou Paulus sê, solank as ons God al ken, behoort ons die skrif reg te sny. Lees gou Genesis 30 vers 2. Abraham was baie ryk aan vee en silwer en goud. OK, kom ons vat jou naam. Dawid is baie ryk aan vee, silwer en goud. Heinz is baie ryk aan vee, silwer en goud. Hoekom? Hulle het geërf wat Abraham geërf het. Nou Psalm 107 vers 2 sê, let the redeemed of the Lord. Sy sou. Nou loop jy dan gaan buite en sê, ek is Abraham se erfgenaam, ek is ryk aan vee, silwer en goud.
Hoeveel het dit al gesê? Dan glo jy nie, my vriend. 2 Korintiërs 4:13 sê wat jy glo spreek en omdat jy glo spreek. So jy sê dit totdat dit manifesteer. Dis hoe dit werk. Want geloof kom deur gehoor en gehoor deur die woord van God. Ek moet nog vir 'n skrif lees wat die Here my herinner. Openbaring 20 vers 12. Jy weet in die regtigheid staan voor God. Sê Malachi 3 vers 16. Engele stap saam met jou. Gaan lees en vat notas. En almal wat oor God praat met respek, is daar 'n boek langs sy troon waar dit opgeteken is. So elke dag as Dawid oor God praat met mense, staan daar die 15de van die 9de maand het Dawid in vryheid goed van God gepraat. En die dag as die engel daar blaai en hy sien daar's niks van Dawid en vra wat het van Dawid gebeur? Hy het gister in die hemel aangekom. Elke dag. En dan is daar nog 'n boek vir die ouens wat nonsens praat. Matteus 12:36. Jy gaan van elke non-operative useless woord wat jy ooit gepraat het, rekenskap gee. Wat lewe en dood in die mag van nie? Tong. En ek het die dode, vers 12 van Openbaring 20, klein en groot vir God sien staan. En die boeke is geopen en 'n ander boek, die boek van die lewe is geopen. En die dood is geoordeel na wat in die boeke geskryf is volgens hulle werke. Dit gaan saam met Jeremia 17 vers 10. God check jou hart en hy check jou denke. Jy het Afrikaans by hom praat van niere, maar hoe check God jou niere is denke, gaan lees die Engels Bybel. Om vir jou te gee volgens jou handeling. So alles wat jy het vandag is 'n resultaat van hoe jy gedink en gepraat het. So as jy wil ingrypend verander, tweede sessie gaan ek dit hanteer. Hoe kan jy jou huidige toestand verander? Want jy het dit in jou hande. God sê ek gee die seëls aan die koninkryk. Maar die feit dat jy goed nie verander nie, is jy wil nie verander nie. Jy moet verander. Hy sê die see en sy dode gee wat daarin was en die doodryk dode gee wat daarin was. Hulle is geoordeel elkens volgens sy werke. En die dood en doderyk is die poel van vuur gewerp. Dis die tweede dood. En ek wil hê jy moet dit verstaan vandag. As ek jou in die see gooi, wat gebeur as jou mond oopmaak? Jy is vol water. Jou oë vol water. Soos God, die manne wat nou in die hel is, saam met Satan en die anti-kris en die valse profeet, in die poel van vuur gooi, ga jy die ou laasje reeds kan sien. As jou mond oopmaak, sit vol vuur. As jou oë oopmaak, sit vol vuur. Vir hoe lang is dit? Vir ewig. Jesaja 66 sê, ons wat God dien, sal kom na God toe en kyk hoe lyk dit die mense wat teen God gerebelleer het. Weet 'n vriend van my is in Zambia, en hy sit in 'n vallei, saam met 'n koning, wat seker 20 villages onder hom het, en hy sê vir hom, did anybody ever told you that you will have to give an account of your life on earth before God one day. There's a great white judgment throne. Openbaring Matteus 25:31 praat ook van die troon van God as die nasies daar gaan staan en God gaan die skape van die joke skei. En die chief sê vir hom, nobody ever told me, en hy vra my pel. Hy sê, did your ancestors knew that there's such a day? Hy sê, yes. Hy sê, why didn't they come and warn us about that day? Esegiel 3, God gaan die mense se bloed van jou hande eis vir wie hy dit gesê het. Maar vir wie hy dit gesê het, is jy vry van. En ek dink dis hoekom ons pieskind nooit vergeet as op Babula besig. En net voor hy ry, roep hy almal by mekaar, in die sitkamer, bid Jesus en toe ry. Blank, kom, hoeveel tyd het jy oor? Weet ek, my eie halfbroer dood in die bed gekry, wou nooit draai nie.
Toe besluit ek met sy begrafnis. Gaan doodens met die duivel vat. Kan hy hele saal Jesus loop aanneem. Van die saal is twee mense toe. Hoe weet jy? Gaan oor die geest in my prachtige sessie. Maar ek wil dit vir jou sê. Vat jou geregtigheid stand voor God. Daar is 'n dierprys vir jou. Dierprys. Jy weet dat die kapasiteit van wie Jesus is. Hebreërs 1:3 sê die heelal word by mekaar gesustain per pel myn tyd by die woord of die spel. As God se woord in staat is om elke planeet en komeet in sy rigtings en lyne te hou, is dit nie in staat om jou liggaam in mekaar gesond te hou en oorvloed te hou en oorwinning te hou. Al wat jy moet doen, is die woord die toestemming gee om dit te doen. Kom ons bid. Vader, ons het groot voorreg, Here, om U te mag seën vanmôre, Here. Om na die lewende God wat die heelal, Here, die sentrum van die univers, die skepper, die oorsprong, is ons Pa vanoggend, Here. En ons kom met lof aan die naam bring, Here. Ons kom die prys. U is te wonderlik, Here. U is te heilig. Here, ons het nie eens woord om U te kan beskryf nie. Ons is woordeloos in die heilige teenwoordigheid, Here. En ek dank U, Here, die Heilige Gees, soos U in die Handelinge 1:8 sê, het gekom om ons krag te gee. Ek bid dat elke boete wat hier sit, sy hart oopmaak, Here. En God die Heilige Gees toelaat om volle beheer oor sy lewe te vat, Here. Dat die gawes van die Gees vrylik deur elkeen beweeg, Here. Dat die olie van die Gees kom en stik in harte weer heel maak, Here. Ons het gepraat oor bagasie afhaak, maar Here, U kan die genesing bring van die skaars wat daar gekom het, Here. U kan 'n nuwe herstel bring, Here. U vat ons as vanmiddag en geef ons sieraad van as, vreugde olie, Here, vir verslaag gees. U maak die gevangenes oop en vry. En ek bid, Here, dat ons oë vanmiddag voluit op Jesus is. Here, U sê in Jesaja 26 dat U hou hom in perfekte vrede wie sy oë op God gevestig het. Dankie vir 'n onversadigbare honger na U woord in elke man se hart. Dankie, Here, die man wat die deur is en die gees dat hy na sy huis toe, na sy kinders toe, vandag die deure toemaak wat oop is, Here. En hulle denke gevange neem tot gehoorsaamheid aan die woord van God. En elke ongehoorsame gedagte straf. En elke sterk man bind in die naam van Jesus. Ek loof en eer U, Here. Ek loof en eer U, Here. Ek loof en ek eer U, Here. In Jesus. En Jesus, is die soetroos van saal, is die skoonste van 10,000, is die blinkbare ster, is die liefling van ons harte. Daar is niemand soos U, Here, niemand soos U, is die liefling van die heelal, is die liefling van ons harte, Here. Ons aanbid U vandag, ons aanbid U vandag, Here. Dankie vir die plek, dankie vir wille, Here, wie se hart U aangeraak het om hierdie fasiliteit te skep, sodat pelgrims, Here, hier kan kom vervars word, sondaars hier gered kan word, Here, op die pad van die lewe kan kom. Jesus se naam, Jesus se naam, Jesus se naam. Geleer in my lewe, dat ek maak eerder 'n fout voor ek ongehoorsaam is. Ek weet nie hoe jy voel nie, maar hier in my gees voel het asof het so ewig is hier binne. Jy voel dat die wêreld al buite maak nie saak. As jy weet my, ek weet nie vir myself op bladsy ek is nie. Tog voel ek in my hart, dat die ouens wat hier is, jy sien daar is ouens wat besluit, en daar is ouens wat oor dink, en daar is ou wat sê, dis is dit.
Sien al ons een dag, toe Jesus vir my en vir jou gesê, Christus het, nou, al wat hy wil hê, jy moet op daai besluit. Hy het daai besluit. En ek voel, daar so baie keer in jou lewe, het jy al by so punt gekom soos nou toe. Maar daar is net een wat jou werklik kan vrymaak. Die ou mens het gesê, die waarheid maak jou seer. Hy kan nie. Jy sê, daar is net een waarheid, sy naam is Jesus. Hy sê, ek is die weg die waarheid in die lewe. Daai waarheid maak jou vry. Maar daai waarheid kan niks met jou doen, as jy nie behoef maak nie. Want hy sê, ek sta met die deur en klop. En as jy moet maak, dan gaan ek. Dis hoe groot is, dis hoe gentleman is. Hy weet wat goed is vir jou. Ek wil nie preek nie, ek wil nie vir iets sê. Ek ervaar so in my gees. As jy regtig ernstig is, dan raak tydloos. Weet jy hoekom? Want ons het nie te doen met die ewigheid. In een besluit kan jou ewigheid gee. Twee ons hang in die kruis, een is die Here dink aan my. He got it. Ander mis het. Hy het niks gevra nie. Hy het volgende keer dalk gewag. Dit was nooit vir hom bestem. Ek wil jou challenge. Ek ervaar, jy sit hier so, jy weet nie hoe nie. Maar ek ervaar, dis is dit. En ek gee jou challenge. Die Here sê, as jy jou verneder vir hom, sal jy jou verloor. Wees vernederend. As jy moet word met hom. Ek het op een stadium in my lewe, dat ek baie belangrik was, ek het afgekyk op Christen. Ek het hulle gejudge. Hoe hulle aantrek, wat hulle sê, hoe hulle handen opsteek. Sê die Here vir my, met jou kan ek niks doen. Toe was ek op een blauw mat in Mabula, my neus in die stof gaan druk en sê, Here, wees my sondaar genade. En van daaraf het 'n nuwe man opgestaan. Want jy sien, jy kan nie met die image of met die ding met die Here opkom. Jy is niks nie, broer, hy is alles. En dis wat jy is. Wie wat? Jy is nie 'n man, jy is een. Ek wil jou challenge, man. Vir een keer in jou lewe word reël, nie voor mense nie, voor God. En sien hoe jy hier gaan opstaan. Sien hierdie ontmoeting met die Here. Ek ervaar, Boeta, sorry, as jy iemand is nie, gaan ek hier nie. Maar as dit jy is, ek wil jou challenge, terwyl jy die muziek speel, terwyl jy is, ons het tyd vir jou, man, hierdie naweek het God vir jou uitgekies, man, hierdie naweek gaan dit nie jou beïnvloed, het gaan jou lewe beïnvloed, het gaan, wat hier gaan gebeur, het gaan jou kinders se kinders beïnvloed. My pa was 'n universiteitsstudent, hy was 'n briljante student, 1943, sportman van die jaar, hy was studentenraadsvoorsitter, daar kom 'n oom verby, 'n ou wat daar by die universiteit verby kom, my pa was gemaak, hy kom en hy sê vir hom Jesaja 6 vers 8 wat sê, wie sal ek stuur? Dit gryp my pa se hart. My pa sê, Here, hier is ek. My pa sê, hele lewe van. Hy word 'n sendeling. Duisende mense is bekeer omdat een ou eendag sy hand opgesteek het. Dis sy legacy. Ek staan nie as gevolg van hom. Een ou sê, Here, hier is ek. Kom is jou nou betaal. Wie wat ek kan Hans, en daarom gaan saam met jou tyd spandeer, saam met Boeties, as dit jy is, Boeta, kom ons kom voor die aangesig van die Here, net een dag, net een dag, net een dag in opregtheid voor die Here. En ek wil vir sê, God sien nie swakkeling wat hy, weet jy, wanneer jy huil, dan bring jy jou ware hartsbegeertes na God toe, dan sien jy God die ware jy, ons ouders het ons verkeerd geleer, hy het gesê, jy slaap gaat is jy, nie, God sê, jy is groot jy, God sê jou traan, hy sê, sê jou traan alweer. Just get real, man. Jy wat groot is, word minder, so dat God jou begroot maak. Ek wil jou vraag, terwyl ons hier is, ek voel net, al is ons nog net alweer. Kom ons gaan in die grootheid van die Here. Terwyl ek my Boeta die muziek speel, wil ek jou challenge, Boeta. As jy serieus is oor God, sê ek het gebed nodig. Ek is nie God, maar weet wat, ek kan jou net help, ek kan nie vir jou bid. Sal wat ek kan doen. Ek is maar net die bidder. En as jy ander Boeta is, miskien sê die Here dalk vir jou, as jy Boeta hier sien, God sit jou hand op sy skouer en bid saam met hom. Doe dit soos die Here het vir jou. Baie dankie. Daar ek wil net vir jou sê, dit was amazing. Ek weet nie of julle saam met my in dieselfde vertrekking was nie. Dit was amazing. Dit was Holy Spirit, dit was vol, dis asof ek die idee gekry het, I was selected, I was chosen for a reason to be here. Het jy die idee gehad? Dat is die rede dat jy hier sit, Boet. God wil iets deur jou doen. En ek het sy woord so nodig vir vandag. En ek het agtergekom. Ek weet nog so min. Ek weet nog so min. Met meer tyd in die woord van jou. Meer tyd in die woord. Ek wil jou challenge, man. Net soos jy is. Kom net soos jy is. Net soos jy is. In jou gebed.
gebroken het. Ons so veel bid. En ek wil alle boetas ook vra om bid sommer saam met ons. As jy 'n man hier sit op sy knieë en voor God sit. Terwyl ons net so 'n oomblik van oor by die Here se voet is. En gaan soek sy aangesig. Vergeet net vir 'n oomblik van dit wat om jou is. Kom ons fokus op dit wat vir ons wag. Die heerlikheid van die Here. Wil jy nie vorentoe kom? En dan kom sit net hier of hier so kom kniel net hier 'n stuk op die mat. En doen soos wat die Here praat vir jou.